Amper in besit betrap daar deur Johan Versagie. En die balretensie is uitstekend. Heinrich nou dood, baie goed gedoen om beheer te bly van daardie bal. En die kontinuïteit en balverspreiding is baie goed. David Prinsloo moes daar die bal laat gaan het. Gooi hom uiteindelik grond toe en dan is dit Jordaan wat aanslaan. Skeidsregter sê dis agtertoe. Ah, die vorentoe momentum is krities vir Waterkloof vir die soveelste fase. Vat hulle hom deur en dan die strafskop. Ah, die binnetoe aangee was aangewees. Maar het geweet daar's 'n strafskop wat wag. Maar geleentheid vir Ricardo Kraus. Kyk of hy sy span kan laat voorloop, wat hy baie goed doen. Heel gemaklik, rustig. Stuur Kraus hom deur. Goed gespring deur Griesel. En skoon bal en dan Van der Berg. Bal op die voet sit, bietjie hard. En Waterkloof, hulle is lus vir hardloop. Nie bang om maar die kontaklyn aan te val nie. Ondersteuning baie goed. Stadige bal besit, maar nou kom hy groot manne. Hy was nie vasgehou in die kontaksituasie nie. Dit lyk goed, belovend vir Waterkloof. Manne van Pretoria. Oh, en dan groot kontak gemaak. Sonder skouers en 'n 3. Gedruk aan die oorkant vir Jaden Badenhorst. Waterkloof aan die brand. Oor die bal in kontak ingeneem deur die loskakel. Pieter Berg kry die bal in die hande van die Ox broers. En wat 'n loopie Jason Ox. Oh, die verdediging aan die raai. Derek de Pre trek sy ore plat. Met die doellyn wat wink. En dan die strafskop. Goeie spel deur Boland Landbou plaas die verdedigingslinie van Waterkloof onder groot druk. En nou sit die voorspelers wat kombineer. Vinnige bal besit vir Brits. Skoon bal besit, die voorspelers verander hulle die taktiek. Na die punte gaan hulle en bespot maklik. As dit bo uit vir Giano van Bo. Ja, ek kan sien die manne is opwindende spelers. Ja, die doelskop is suksesvol. Besig op die veld hierdie 20 minute. Ja, baie besig. Boland Landbou. Goed gedoen het met daai rolmaal beweging, maar hulle ondervind hulle self onder groot druk diep in hulle 22 en die bal afgeneem. Goeie aggressiewe duikwerk daar deur Marco Kok. Seker maak hy vind sy springers. Wat hy dan ook doen. Modee is die teiken gewees en hier kom hulle met daardie rolmaal beweging. Dien hulle momentum optel, kan daar probleme wees vir Boland Landbou, wat hulle dan ook doen. En niemand anders as Roan Jacobs duik oor nie. Het is 'n goed uitgewerkte rolmaal beweging hier van Waterkloof. Die lyn verdedig om daai wedstryd te wen. So verdediging is hulle kos. Goed gedoen, Kraus. Nie bang om die bal na die lyn toe te vat nie en goeie samespel en daar trek Kraus. Hy breek die verdediging, nou lê die ore plat. Oh, Strauss! Allemagtig, Kraus kry die aangee weg. En dis die agste man Marco Kok. Het 'n goeie lyn gehardloop het. Dit lyk belovend vir Waterkloof, maar hy word opgehou. Maar Ricardo Kraus. Geleentheid vir Jordaan om te voer. Wat is die opsie? Opgetel deur die agste man Marco Kok. Self 'n aandeel in die hand gehad en na die breekslag. Boland Landbou het dit afgeneem. Was dit onwettig? Hier die vraag is nou, hoe verdedig jy nou hierdie lyn staan? Hulle kompeteer definitief nie. Hulle gaan hier losgemaal probeer stop. En dit lyk baie goed dat al klaar daardie vorentoe momentum gekry Waterkloof. Moeilik om te stuit, nou draai en weggepas en oorgetuig. Eenvoudig, net te goed. En weer eens is dit daardie man Roan Jacobs. Is iets waarna die afrigters beslis moet kyk vir Boland Landbou, maar Kraus het die bal goed getref. Hy lees die wind perfek. Pieter Berg sit hom hoog. Die wind wat weer 'n rol speel, Boland Landbou. En die bal aangeslaan deur Waterkloof. Boland Landbou sal wel druk hier skuins voor halftyd. Jaden Brits, goeie balbesit gehad. Groot gedeelte van die eerste helfte ingesny deur Stander, vind hy vir Ox. Goed gedoen Jason Ox en hy kry die aangee weg. Na sy boetie. Die kombinasie van Jaden en Jason werp vrugte af. En dit is presies net wat Boland Landbou nodig gehad het voor die draai van hierdie helfte. Skram gewees om mee te begin, dan vinnige werk, briljant gedoen daar deur haar uitstander. Binne toe te bring en daar kan jy sien die spasie is genoeg. Die Oxboeties weet presies hoe om dit saam te doen. Wikus Kutse voor in die lyn staan as die teiken en vinnig vir die voorspelers om maar die verdedigingslinie aan te val. Radde, goeie samespel gehad saam met Dupree en dit lyk stukke beter vir Boland Landbou. Daar die balretensie is vinnig en dit lyk goed vir Chad Mentjies. Hy's 'n meter wat weg van die toelyn af en is die voorspelers wat nou die kitaar slaan van Boland Landbou. Die optel en dryf aksie doen die skade. Is dit die nommer 6, Alex Potgieter? Oh, Brits, die bal baie goed getref. Uitstekend getref, die rigting is daar. Boland Landbou weer op die aanval. Ja, Wikus Kutse voor of in die middel. In die middel is die teiken. En hard en reguit gehardloop deur Blyk de Kok. Vinnige balbesit vir Brits. Goeie samespel. Is dit nog steeds Brits? Is 'n sterke land van 'n speler. Vra baie vra vir Waterkloof se verdediging. En nou moet hulle net geduldig wees. Seker maak dat hulle akkuraatheid is 100%. De Ridder. Henry Ridder, daar word daar gewys deur die skrumskakel sy in Brits. Hy is oor die lyn, meneer die skeidsregter. Jaden Brits seker maak vir die 2 punte en hulle vind hulle self voor in die kragmeting vir die eerste keer. Dit is hulle daaglikse kos, die Peer. Jacobs in die middel van die lyn staan gaan lyn. Hier kom maar die verwoestende rolmaalbeweging. Boland Landbou was reg, maar onwettig. Die groot loskakel, Bastiaanse. Vinnige balbesit, dit lyk belovend. Iemand moet reguit maak. En sterk verdediging daar deur Ox. Jason Ox. Kontinuïteit is daar vir Waterkloof, oorgeduik. 3 toegeken. En dis 'n pragt 3. Bietjie plaasvervangers wat nou opdraf. Kant van Boland Landbou. Dis Dante Christians opkom oor die 21. Meer soos toets rugby. Ja, ek kan sien die manne se benadering is bo uit. Goed gedoen. Weerstander. Wen hy daar die bal teen aan die regterkant se kantlyn. En nou sit die voorspelers wat positiewe balbesit kry. Bal lewendig gehou deur Boland Landbou en hulle stuur hom by die lyn af. Dis wat ons soek. Dis Jason Ox. Trek as hy oor 'n plaat. En nou die skeidsregter wat die 3 toegeken het. Oh, pragt rugby hier op die Markotter. Ja, skielik is dit Waterkloof wat onder geweldige druk is en dit wys aan die lyn staan besit ook. Alex Potgieter het 'n hand gehad in daardie 3. En nou laat Boland Landbou die bal deur die hande gaan. Is dit Jason Ox wat ingesny het. Sy broer het kom hand bysit. En dan weer eens Waterkloof gestraf. Brits vinnig gereageer. En hy duik oor. En druk sy tweede 3 as ek het nie mis het nie. Sy eerste een. En het skep nou 'n heel ander prentjie van hoe sake nou lyk. En hierdie man, Jaden Brits, hy vier op alle silinders nou. Verdoel sy eie 3. Hier kan ons sien, hier is die Oxboeties mooi omgegaan. Hy pas was ook aan. Ongelukkig, die skeidsregter sê het nie weggerol daar nie. Nie gelos nie en Jaden Brits mooi teruggegaan, vinnig getik. Nie meer so 100% seker is nie. Verloor hulle weer eens daar die bal. En die skeidsregter Of liewer die afrigter gaan nie tevrede wees nie. Die skop deurgesit. Word hy gejaag deur Giovanna van Bo. En die Oxboeties. Jaden Ox onder hom, die skoppie deurgejaag. Hier niemand anders as Brits nie. Oh, Jaden Brits. Nou het hy sy tweede 3. Bastiaanse vir die soveelste keer gaan hy hoog en diep. Onder hom is dit 'n Boland speler wat wag. Joan Versage, goed gekompeteer op die grond vir Waterkloof. Hierdie keer maak hulle seker. Die van Botha. En nou kom hulle met die rolmaalbeweging en oorgeduik. Is dit die plaasvervanger? Is dit Leander van der Westhuizen? Hy is lyk soos nommer 16. Goeie aggressiewe man tot man verdediging deur Boland Landbou. Voorspelers besluit om dit op hulle skouers te neem. Die optel en dryf aksie is die antwoord. Is dit die oplossing? Tyd feitelik verstreke. Enige fout nou is dit die einde van die wedstryd. So akkuraatheid van kritieke belang. Wat saak maak is hulle kom oor die voordeellyn hierdie voorspelers. Oh, wat 'n loopie! Wat 'n loopie deur die man wat ook 'n contender was vir man van die wedstryd, Roan Jacobs. Maar nietemin Waterkloof, hulle teruggekom, bietjie te laat. Boland Landbou het net die nodiges gedoen en Bastiaanse, Ronan Bastiaanse, onsuksesvol met die doelskop. En dit is die einde van hierdie kragmeting. Dis Boland Landbou wat as die uiteindelike wenners. Hier kan ons sien Roan Jacobs tel die bal op, soek krag in daai bene. Op het stadium vir my 'n bietjie gelyk of daar nie meer kan wees nie, maar hy het my verkeerd bewys. Ja, briljante wedstryd, iets wat ons wou gehad het. Lekker hoë tellings naby wedstryd.